Ons gesels vanaand oor hoe mans dink en ja, ons is drie vroue en ons wonder hoekom hulle optree soos hulle optree in verhoudings. Voor die advertensie breek het Christina kommentaar gelever op iets wat jy in die boek noem. Jy praat oor neediness en dan sê jy ook ons moet eerder ons behoeftes kommunikeer as wat ons later needy oorkom as vroue. Christina dink is nogals oudtijds. Wat is jou kommentaar? Wat by hulle opgekom het, want wat ek in die boek skryf is hoe hulle dink. Toe sê ek vir hulle nou jy wil graag as die voorsienerie provider of so, aan jou vrou sy behoeftes voldoen. Jy wil vir gee wat sy wil het. Sy wil ja nie verseker. Hulle wil weet, sy moet vir hom sê wat sy wil het, dat hy dit vir kan gee. Nou sê ek, nou goed, as sy dan so, sy moet haar behoeftes vir jou kommunikeer. Ja, sê hulle. Nou sê ek, nou goed, maar die oomblik, jy weet, mens gebruik baie keer 'n bietjie tong in die kies wat jy goed vir hulle teruggooi. Nou sê ek vir hulle, nou goed, maar die oomblik wat sy haar behoeftes aan jou kommunikeer, dan sê jy, maar sy is needy, sy is behoeftig. Dan begin hulle lag en sê hulle, ja, sê ek nou, verduidelik dit vir my, wanneer hoe, jy weet, sy moet dit doen en as sy dit doen is sy needy, dit werk ook mos nou nie, heeltemal nie. Toe sê die een ou, nee, maar goed, dit het met tydsberekening te doen. Sê ek, ja, weet sy, wanneer as die tyd, wanneer as mens moeg is of iets met enige mens, wat, jy weet wat ek al. So daar is baie keer, jy weet, wat ek tong in die kies, bykie goeders vir hulle teruggooi, vir hulle sê nou, jy weet, byvoorbeeld die ou sal sê, hy sal verwag as sy vrou 'n boek lees en sy is op die laaste bladsy en hy kom in en hy sê val hoorie so ek het 'n volkie bad gebou kom kyk moet sy die boek neersit. Ek sê as sy op die laaste bladsy is. Ja sê hy dan. Hy het nou val volkie bad so sy moet belangstelling toon. Maar sê ek nee, okay nee, goed dis reg. Ek sê maar as jy besig is om 'n video speletjie te speel en sy vra vir jou iets te doen, wat is julle standaard antwoord? Moet ek dit nou doen? Jy weet dan werk dit mos aan albei kante toe. Dan lag hulle vir hulle self en hulle kom by en hulle sê ja nee, weet ons kan 'n bietjie beter presteer daar of so, maar man up, maar jy weet, hulle is gemoedelik oor die ding. Wat van, ek wil net gou vra oor biologiese navorsing, want ek ken gay verhoudings, vroue gay verhoudings, en hierdie, daar's voorbeelde wat heeltemal van toepassing is, tot dit ook, oor 'n laaste bladsy en 'n voeltjie bad wat gebou is en so aan. So dit kan nie tog net mans wees nie. Onthou die boek het ek geskryf, uit 'n man se perspektief uit. Want dit is die goed wat hulle sê. Ek stem ook nie altyd met hulle saam nie, maar dit is hulle stem in die boek wat hulle praat. En hierdie spesifieke boek gaan oor heteroseksuele verhoudings. Ek het in my praktyk baie gay mense, wat kom mans en vrouens ook. Maar daar is sekerlik soortgelyke probleme. Daar is natuurlik, ja, nee, daar is verseker. Ja, verseker. As ek moet ook moet veralgemeenselik sê maar wit middelklas mans het dan veral twee behoeftes, so twee stereotypes waarin hy wil voldoen. Die een is sy seksuele vertoning, hy wil hê dit moet goed wees en dat sy maat of sy vroude moet waardeer en die ander ding is dat hy, ja, hy wil vir sy gesin sorg. Maar nou goed, dan praat ons nou van wit middelklas mans en selfs hulle het baie keer nie meer toegang tot so 'n verhouding nie. Hoe hanteer 'n mens dan nou daai konflik wat ontstaan omdat hulle nie meer meer vir hulle gesin kan sorg nie of wat die vrou meer as hulle verdien of die so aan. As ek byvoorbeeld dink aan die samelewing waarin ek dominee is, dit is swart plattelandse baie arm samelewing, mense wat grondloos is en waar daar 89% werkloosheid is. 82% van daai mense is nie getroud nie en hulle sal ook nooit trou nie. Gewoon omdat getroud wees is 'n middelklas voorreg, middelklas voorreg en baie mense het nie daai voorreg nie. Maar ek wil net vra Christina, is hulle tog ouers? Maar ja, hulle amper 100% van hulle is ouers. En ook is daar 'n baie hoë HIV insidensie, seker amper meer as 50%, jy weet. So ja, dis seker nou 'n lekker leesboek vir soos ek sê middelklas wit mense. Ek weet net nie of jy weet hoe ver daai stereotypes selfs wit mense meer eintlik of hulle die luxe het om daar aan daai stereotypes te glo nie. Mikkie, het jy net met wit middelklas wit mans gesels? Nee, glad nie. Ek het met swart mense gesels, ek met die drywer wat my vanaand hiernatoe gebring het, sê hy staan op trou en hy het saamgestem as 'n man trou, is dit vir 'n finansiële besluit. Jy weet natuurlik is hy lief vir die vrou met wie hy gaan trou, maar hy wil nie met haar trou of hy kan nie met haar trou as hy nie vir haar kan sorg nie. En dit sien ek nogal redelik universeel waar trou vir 'n vrou. Een ou het eendag vir my gesê, sê Mikkie, jy kry nie 7 jarige seentjies wat vir mekaar vra so hoe gaan jou troupak eendag lyk nie.
Nou, dit, terwijl die dochter kies al elke babypop in die trouwrok. So vrouwens is meer geneig om te denken aan die wit trouwen. En die mans is meer geneig om, maar dit is mijn financiële besluit. Wat is die verschil tussen uw mans? Nee, wacht, sorry, ik moet nou weer inkom. Die idee van dochterkies wat heel die hele tijd aan trouw denk. En as jou boek dit versterk, dan is jou boek nie onskuldig nie en dan gaan jou boek baie skade doen. Want die... Daar is 'n sterk diskoers in ons samelewing dat as jy nie getroud is nie, dan is jy 'n halwe mens of jy is in limbo en jy wag nou vir iemand om jou van jou skadelike toestand te genees. En daai is 'n diskoers wat baie skade in die samelewing maak. Dit is 'n ander diskoers dat vroue trou met wanneer hulle nie met wie hulle nie moet trou nie en wanneer hulle nie moet trou nie. So ons kan nie eintlik tong in die kies eintlik daaroor praat nie. Dit is 'n baie ernstige ding en daar's mense suksesvol nie getroud is nie. Ja, maar ek dink nie Mikkie jou boek gaan oor trou of nie trou nie. Dit gaan oor romans dit beskou. Dit gaan oor maar ek meen ek is self suksesvol en nie getroud nie. Jy weet so wat ek sê. Ons gaan na hierdie advertensies weer terugkom vir die derde segment van hierdie gesprek. Moenie weggaan nie.